baie welkom aan die skrywer Anshin Troskie. Sy is vanoggend spesiaal in Kaapstad, heel pad van Oesterbaai gekom, waar sy na man op 'n melkplaas boer. Nou Anshin, hierdie is 'n baie historiese geleentheid. Hoe voel dit om die eerste Afrikaanse skrywer te wees wat 'n lewende web onderhoud doen? Joeg, Elna, die tegnologie van vandag verstom my elke keer. En dit is wonderlik om te dink dat daar mense is wat Afrikaans sprekende mense wat ver van Suid-Afrika sit en nog steeds kan inskakel. So dit is 'n wonderlike ding. Ek moet ook net daarom noem dat hoe lekker dit nou ook al is, dit is baie lekkerder om jou leser self te ontmoet. Soos by al hierdie skrywers geleenthede. Ja, ja. Want dan kom vertel hulle eintlik hulle stories vir jou. Dis waar, ja. Ja, ons het nou in Bloemfontein gehad, 'n vrou, sy het so 'n mooi ding gesê vir jou, dat dit is wel lekker om dit by te woon, maar om jou boeke op haar rak te hê, dis altyd daar. Dit was my so 'n mooi ding, en sy kan dit net uithaal en weer lees as sy wil. Nou, ek hoor so baie, omdat ek 'n boekredakteur is en baie by boekgeleenthede kom en skrywers ontmoet en baie lees oor skrywers, baie van hulle kla. Hulle sê die skrywersproses is so, skryfproses is pynlik en hulle praat van bloed en sweet. Ja. En dan wonder partykeer hoekom skryf hulle dan? Nou, is dit vir jou ook so pynlik? O, dit is, dis geweldig pynlik. En ek sê vir jou, terwyl ek skryf, kan ek al bloeddruppels sien val op die papier. Maar daar is niks lekkerder nie, en daar is ook niks anders wat ek wil doen nie. Dis vir my geweldig lekker om met woorde te werk, om die hele proses te gaan, die navorsing, die karakters, en dan die lekkerste natuurlik is daai full stop op die einde van die boek. Dit is vir my, oh nee, daar, ek wil niks anders doen nie, is heerlik. Dis nie 'n punt nie, sê jy, dis 'n full stop. Nee, is nie 'n punt nie, is 'n full stop, dit is 'n einde, ja. En daar op die plaas, het jy skryfroutine? Ek is baie ongedissiplineerd. Ek begin nou probeer om daagliks 'n sekere aantal ure in te sit. Dit werk nie altyd so uit nie, maar ek probeer ten minste. My rotine is meer van ek begin eers met die karakters, ek leer hulle ken en dan begin ek die regte musiek soek. En dan begin ek die regte notaboek soek, want ek skryf nog steeds met die hand. En die regte pen wat by die notaboek moet pas. As dit 'n heerlike papier is, dan moet dit 'n potlood wees. So dit daardie proses hou my nog 'n rukkie besig voordat ek regtig waar gaan sit en skryf. Dis my een van die interessantste goed wat ek van Anshin gehoor het, ek al leer ken het, is dat sy nog met die hand skryf en ek dink is 'n goeie ding. Want Henny Oukamp het gesê, die feit dat mens dis as ek 'n dik romans kry is omdat skrywers op 'n rekenaar skryf en dis maklik, jy vee uit en jy sit in en jy skuif rond. Daar's nie die dissipline van ek skryf met die hand nie. Ja. Nou kom ons by hierdie baie mooi boek Vermis op alles verlore. Pragtige omslag. Ek weet nie of julle daar kan sien nie. Miskien het julle al die boek gekoop. En agter op die boek is 'n blondine. Dit is inderdaad Anshin. So, vertel 'n bietjie, wat is die storie van jou hare? Ag nee. ek is gek oor hare kleur. Ek kan dit help nie. Hoe meer verskillende kleure ek kan uitprobeer, hoe lekkerder vir my. Ek oorweeg dit baie ernstig om nou grys en borselkop te gaan, want die grys is daar. Ek moet net die hare afsny. Ons sal maar sien hoe ver kom dit. Nee, ek dink eers weer groen voor jy heeltemal grys en borselkop sal beter wees. Oor die voorblad, wat dink jy van hierdie voorblad van jou? Ek hou baie van die voorblad, want dit vang vir my die hele storie regtig waar, die hele verhaal som dit baie mooi op, dit die alleen vrou en die dorheid van die landskap, en dit lyk soms so verlate. Ja, ek stem nie heeltemal saam nie, want Erta, waar wie ons nou kom, is volgens my 'n ou vrou met kleurvolle rompe aan en plat leersandale en sy lyk nie soos 'n verskrompelde ou tannie nie, maar toe maar, dit maak nie saak nie. Binne wag nog steeds wonderlike dinge. As iemand vir jou vra daar in die winkel op iemand se dorp, waaroor gaan jou nuutste boek? Wat sê jy vir hulle? Oeh, is 'n moeilike vraag, regtig. Ek vra my oor enige boek en ek gaan vir jou die hele verhaal vertel van voor tot einde. Ek kan nie 'n opsomming gee nie, maar as ek nou moet, dan gaan dit oor 'n baie eksentrieke ou tannie in 'n baie eng, konservatiewe dorpie. Ek kan die storie opsom in minder as 'n sin. En ek sou sê dis 'n storie oor 'n heks in 'n dorp vol skinderwerk. En dis vir my baie mooi.
Ja, nou voor in die boek het jy 'n aanhaling van Voltaire in Engels geplaas wat ek kombuisvertaling gedoen het. Daar staan van al die godsdienste behoort die Christendom die grootste verdraagsaamheid by mense te kweek. Want tot nog toe was Christene die onverdraagsaamste van alle mense. Hoe pas dit by jou storie en hoekom het jy hierdie aanhaling gebruik? Ja, dit bly vir my een van die eienaardigste goed van ons mense en veral ons Afrikaans sprekende mense wat so openlik erken dat hulle Christene is. Maar agteraf, almal wat nie soos hulle is nie, jy weet, oordeel. En ek verstaan dit nie altyd nie, want ek weet nie, mens behoort in elk geval nie te oordeel nie, maar Christene in elk geval nog minder. En dan is oordeel is 'n groot tema in hierdie boek. Ja. Nou kom ons by die belangrikste mens oor wie vermis op alles verloor en gaan en dit is Erta van Tonder, gebore Visser. Nou die naam Erta is nou nie een wat 'n mens elke dag teekom nie en ek wil hê jy moet vir ons hierso lees hoe sy aan haar naam gekom het. Ek voel soos 'n prentjie in 'n kleuter se inkleurboek, net in trierad. Die kleure is uitgewis, die buitelyne vaag. Net 'n dowwe beeld bly oor. Ek moet die buitelyne weer trek. Ek moet die kleure weer invul. Ek moet alles weer beleef, sodat ek kan weet hoekom en waar. As ek kon, sou ek dit gespaar wou bly. Nie alle herinneringe is soet nie. Die jaar toe die kasteel in Kaapstad tot 'n nasionale monument verklaar is, toe die jong Amerikaanse atleet Jesse Owens 4 goue medaljes by die Berlynse Olimpiese Spele gewen het, 3 jaar na die Groot Depressie en 3 jaar voor die uitbreek van die Tweede Wêreldoorlog, is ek gebore, 1936, derde in die ry van 6 kinders. Ma se tyd het haar onverhoeds betrap waar sy besig was om ertappels op te erd. Die pyne was so erg, dat sy nie die huis kon haal nie. Sy het die seuns aangesê om te help. Daar, in die middel van die ertappelbedding, is ek gebore, met onpaar oë, 'n blauwe en 'n groene, tussen die moere en die swart grond. Toe noem sy my Erta. Ek het my kruis daardie dag al opgetel. Mooi, baie dankie. Nou, die boek speel in 2 tydperke af. Die een is met die klein Erta, hier voor die Tweede Wêreldoorlog, en die ander deel van die boek, die stukke tussenin, is vandag, nou, wat Erta weggeraak het, vermis geraak het, op alles verloor. Nou, hier praat jy van Jesse Owens en die kasteel in Kaapstad, Nasionale Monument, Berlynse Olympies. Ja, moes jy baie navorsing doen om die vorige tydperk te kon beskrywe. Ek het baie navorsing gedoen, ja, op die internet, en dan het ek ook 'n wonderlike boek, ek noem hom agter, en ek kan nou nie die boek onthou nie, is iets soos die geskiedenis van Suid-Afrika, van 'n sekere tydperk, tot wanneer. Ja, ek mens doen maar met elke boek geweldig baie navorsing, jy gebruik nie noodwendig alles nie, maar jy gebruik, maar jy doen, ja. Nou, Erta se ouers beskryf jy vreeslik mooi, Groot Koos Visser, 'n man wat hom klein gedrink het, en haar ma Maria Visser, 'n vrou wat se los was, is Tastic Reis. Vertel 'n bietjie meer van haar ouers, van Erta se ouers. Weet jy, haar ouers het ek nou nog nie op daardie stadium regtig baie aandag aan gegee nie, maar ek dink is nogal 'n interessante storie wat ek dalk later kan gebruik. Ek het so idee van waar hulle vandaan kom en hoe hulle was en wie hulle was, so, maar ek weet op hierdie stadium nog nie genoeg van hulle om regtig 'n antwoord te gee. Was ek 'n tipiese arm blanke, ja, onderdorp mense, ja, met hierdie slim dogtertjie dan. Ja. Nou, dit is een van die roerendste tonele in die boek, is wanneer klein Erta die eerste dag skool toe gaan en haar 2 oudste broers stap saam met haar en ja, mens kan gerus huil as jy dit lees, hierdie kind wat net wil leer lees en sy kan nie wag nie. En dan die eerste vernederings kom wanneer sy in die klaskamer kom en die en daai wil nie langs haar sit nie, nog 'n visserkind. En visserpisser is die bynaam van dan sommer dadelik erf sy dit ook en so. Ek wil hê jy moet vir ons daar 'n stukkie lees, dis nou eerste pouse, toe is die Erta sy kop al klaar seer van alles wat sy moes belewe, ook vernederings van die juffrou Milde, vir wie sy, wag, as sy voorgestel word, die juffrou sê, ek is my juffrou Nan Mulder, sê die langmaar vrou met die streng mond en klein oogies. Haar haar is kort geknip en in stywe krulletjies gedraai. Môre tannie Nan, glimlag ek, dis uit die klein Erta. Haar mond trek nog meer 'n seintjie. Juffrou Mulder, dis hoe jy my aanspreek.
So begin die kind se dag. Goed, nou is dit eerste pauze. Die klok lui vir pauze en ek bondel saam buitentoe. Soek my broers tussen die ander. Ek kry hulle waar hulle met hulle rug teen 'n boom sit. Ek gaan sit langs Johannes. Al wat ons doen is speel met klei, soos babas. Wanneer begin ek lees? Nog 'n vuilgat visser. Ek kyk op. Die seun is lank, 'n kop langer as Johannes toe die opstaan. Los haar uit, sê Johannes. Of wat, visser? Johannes stap nader aan hom. Los haar uit, Willem. Soek met my moeilikheid, dis mos wat jy nog altyd doen. Jy los haar uit. Dink jy, jy gaan my keer? Ek bang jou nie, visser. Ek maak my oë toe, toe Stefans ook opstaan. Sy vuiste klap sommer vir niks. Kyk hoe lyk my maar, Mary, en dit net omdat ek 'n slukkie van sy koffie gevat het. Ek begin jammer voel vir die Willem. Ek hoor niks en maak my oë oop. Agter Willem het nog gesigte verskyn. Kyk haar rok, giggel een van die meisies. Shame, kon jou ma nie 'n rok kry wat pas nie? Ek kyk af na my rok, vee die pleats wat effens oopgeval het omdat 'n kruisbeen sit plat. My rok pas mos. Ek staan op sodat hulle kan sien. Arme, arm visser, slag een van die groter seuns. Jy moet kyk dat jou ma meer wydsbeen lê. Daar kan sy dan vir jou 'n rok koop wat pas. En skoene, snip nog een. Miskien moet jy ook maar begin wydsbeen. Hy kom nie verder nie. Stefan se hou tref hom teen die kakebeen sodat sy kop agteroor ruk en hy in die stof neerslaan. Ek knyp weer my oë toe. Toe ek deur my vingers loer, is dit 'n warboel van vuiste en bene en lywe. Die meisie staan groot oog een kant, hand voor die mond. Ek sien hoe hulle pad maak en 'n oom, nee, 'n meneer, rukkie seuns hardhandig uitmekaar. Alweer julle vissers, kom kantoor toe. Hy sleep vir Johannes en Stefans aan hulle kraag daar weg. Tjoh, dit is so mooi. Ek is mes raak sommer van voor af hartseer oor wat die klein Erta beleef het op die eerste dag. Dit is verskriklik. Nou, ek en Anshin praat 'n bietjie vaag oor sekere goeders, want ons moet om sekere dinge praat, die wending in die storie wat 'n groot verrassing is. Nou, alle stories moet 'n wending hê, anders is dit vervelig, maar hierdie ene het ek nie sien kom nie. Dit het my nogal in die wind getref. Ek wil weet, het jy vroeg in die storie geweet, het jy eerste geweet wat die wending gaan wees, of het dit met verdrag met die skryf gekom? Ek het 'n redelike idee gehad. My stories kom altyd met die einde. Dit werk nie altyd so uit nie, want as jy begin skryf verander die einde gewoonlik, maar meestal nie soveel nie. So ja, ek het 'n idee gehad waarmee die boek gaan eindig. Dit het my ook verras, want ek het gedink daar gaan iets anders intussen gebeur, maar dit het toe nou nie. Nee, maar bruis jouself, moet jou sê. Kom uit die blote. Nou goed, wanneer Erta sy verlaat, oom, miskien by jy eers sê, die mense daar vir baie dinge kwaadlik geneem, onder meer, waarby sy onder doorkom, dat sy slim was, maar toe, verlaat sy die dorp, hoe, daarvoor het laat ook nie vergeef die manier waarop sy die dorp verlaat het, die vertel bykie, hoe het sy regkry om van alles verloor en weg te gaan? Ja, sy het, een van die dorpse goue seuns, die dokterse seun, sy is met hom getroud, En daarvoor het die dorp aan die kwalik geneem. Nie Jan Eerstes noem sy hom, omdat hy haar eerste regte kerel is, die eerste een is wat saam met haar in die openbaar op alles verloor en verskyn, haar eerste milkshake gekoop het. By die handelshuis. En die dorp het haar daarvoor net nooit vergewe nie. Nou toe kom sy terug, alles verloor en toe, na X aantal tyd, en ek sal nie sê wat alles gebeur het, en hoekom sy teruggekom het nie, maar sy kom vestig haar toe as 'n kruie vrou en sy word geleer deur 'n man daar, so sy naam is oom David Olifant. Nou hierdie, hy leer haar alles van kruie en van rate en so. Ja. Dit klink so baie vir my soos die regte lewe, Antoinette Pinaar, die oud aktrise van Beaufort West. Is dit haar storie jou geïnspireer of nie? Nee, weet jy, ek is so jammer dat ek een van daardie baie min mense is wat nie van Antoinette Pinaar geweet het nie, want ek dink ek kon geweldig baie by haar geleer het. Sy bied ook skole werks goedjies aan en dit sou wonderlik gewees het. Maar ek het nie van haar geweet nie. Ek het na die manuskrip ingestuur is, het ek lesersverslae teruggekry en een van die lesersverslae noem toe nou haar naam. En onmiddellik het ek gedink, iemand het al 'n boek geskryf oor 'n kruie vrou.
En toe ek het Google, toe kom ek op hulle af. Ongelukkig nou te laat. Dat sy vir jou kon raad gee. Maar is wonderlik dat die story het soveel parallelle. Ja. Jou story met haar werklike story. Dus ek wonder wat, om die waarheid te sê, mens wil graag vir haar die boek wou gee om te lees. Ja, te ek sy nog al graag wil hoor wat sy dink. Dus die, haar eindelijk by een volgende onderhoud saam kry. Nou, hier is baie recepte en kry jy inligting in jou boek. Waar kry jy die inligting? Een vriendin van my, sy vriendin, Louise, het op een dag al by my kon koffie drink, en toe is dan so gesels al oor te sê, ek was toen nog bezig met aanvankelijk een kort verhaal. Dit het een boek geword, omdat ek hooploos en nieuwsgierig is vir een kort verhaal. En sy sê vir my, weet jy, dit is my ma's story. En sy bring vir my hierdie geweldige groot pak selfgepubliseerde boeken, wat haar ma geskryf het, haar ma lewe nog. Ek dink sy is nou iets soos 92 of so ietsie. Jare lang was sy op Graaf Renet, hulle kraai een tannie. So ek het al die rate en al die resepties uit die boek, of in die boek kom uit haar selfgepubliseerde boeken. Kom, sê net haar naam. Sy kraai hier achter, ja, wat is dit? Ek dink is Agatha Pauline. Ja, Agatha Pauline, selfgepubliseerde kruie en boerenraadboeken. Ja. Nou, die eerste recept, wat ek hier moet lees, is het kort idee en ek wil dit nog maak. Daar is een speurder wat ons nou nog vinnig oor gaan praat en hy daag nou op alles verloren, want hy word nou gehuur om vir Erta te help soek en dan gaan hy na Erta sy sisterskind wat in haar huis woon. Dit is een verskriklike warm dag op alles verloren en sy geef hom iets om te drink. Hy neem een slik, lek sy lippe een paar keer af, onseker oor die smaak. Hou die glas omhoog, staar na die inhoud. Rooswater, sê sy met 'n glimlag, my tannie Erta's resep. Lees bietjie daai resep. My rooswater resep, die blare van twee rose. Ek wil ook net gou sê, by die blare van twee rose, tannie Erta het nogal geglo, dat jy nie roos uit jou eie tuin pluk. En die kruie is ok, maar die rose kom van die beervrou. So dis die blare van twee rose, 'n paar vars pepermentblare, of 'n teelepel droos, as jy nie vars het nie, 'n liter kookwater. Voeg al die blare by die kookwater, laat dit vir so 5 minute trek, of langer as jy wil, suig dit deur en bewaar in die yskas. Jy kan dit drink, yskoud is dit lekker verfrissend, in hierdie helse hitte, of jy aan die arm stik vir 'n bietjie geur. Ek wil dit self nog probeer. Ek wil ook, want ek het nou rose en pepermint of ment, wat op die oomblik reg is. Ek wil dit nou regtig probeer vir die somer. Nou die polisieman. Dion Meyer het vir Benny Griesel. Ek is 'n groot fan van Benny Griesel. Ons het nou deur die strate van Kaapstad gestap, hier na Leeseskring se kantore toe. En toe sê Anshin, hi, sy ken hierdie straatname net deur Benny Griesel. Nou ja, Benny Griesel is Dion Meyersen en dan Karen Breinhardt het vir inspekteur Beeslaar. Jy het vir Barry Barnard. Hy is een van die polisiemanne wat die pakket gevat het, en eerst by die huis gaan sit het en hom doodverveel het en toe privaat speurder geword het en toe een saak so goed opgelos het dat hy in huisnood en report beland het. Nou, waar kom jy aan Barry Barnard? Hoekom is hy 'n karakter in jou boek? Ja, weet jy, toe dit aanvankelijk nou een kort verhaal was, was daar nie een Barry nie. Maar hoe langer die verhaal begin word het, hoe meer het ek besef, ek het een stem nodig vir die dorpenaars. En so het Barry toe nou gekom. Ek was een bietjie, ek moet sê, eerlijk sê, ek was een bietjie teleergestel dat hy half soos die stereotype speerder is, maar dit is hoe hy homself aan my voorgestel het met al sy foute en skeet. En hy is ook self een baie konservatiewe man. En dit was my nogal interessant om een konservatiewe man in 'n baie konservatiewe dorp te kry en te kyk wat maak hy met hierdie inligting wat hy versamel. Ja, en teenoor die eksentrieke Erta en haar huishouding. Lees bietjie vir ons hier so bladsy 13. Die groen flikkering van die wekker langs die bed is die enigste lig in die vertrek. Twee persone in die bed. Op die linkerkantste bedkassie staan 'n ou man se goedjies uitgestel. Weks, allergie, sinus of bloot verkoue. Vir al drie sou ek vir my kruie mengsel kon aanmaak. Kamferroom, grandpa poeiers en oogdruppels. Daarna is 'n verweerde, voosgevatte Bybel en 'n selfoon. Die man van die koerant lê op sy rug, sy arms agter sy kop gevou, elmboog wat hoekig uitsteek, sy mond groot oop, sy kakebeen slap. Die snork is 'n nasale gebulder.
voete wat van die bed afhang. Hy is jonger as wat sy bedkassie goeders verklap, maar reeds grys om die slape, die snor grys gevlek. Die letsels van die lewe is op sy gesig geets. Dis 'n taal wat ek goed verstaan. Die taal wat tussen die fyn lyne op 'n gesig geskryf staan. Fronsplooi tussen die oë, maar nie van beneektheid nie, daarvan getuig die lagplooitjies. 'N goed gebalanseerde man, wat sy meer kan verloor, wat kan lag, 'n denker. Sy nek is besig om die geveg teen swaartekrag te verloor. Ek skat hom in sy laat 40s, miskien vroeg 50s, daardie verwarrende ouderdom, wanneer jy te jonk voel om oud te wees, en te oud is vir jonk wees. Dis pragtig, dis wonderlike beelde, dis een van Anshin se sterkpunte, haar beelde. Ja, hierdie genre, hoewel dit nie noodwendig 'n misdaadroman is nie, maar die polisieman moet blykbaar altyd 'n swakheid hê. Hy drink of hy is 'n gerehabiliteerde alkoholis en of hy Barry, kom met sy vrou in die weg. Of kom sy vrou in die weg nie en Barry sukkel om op te hou rook. Ja. Ja. Ek gaan nou vir jou die laaste vraag vra. En dit is een wat skrywers gewoonlik nie beantwoord wil beantwoord nie, maar probeer maar. Waarmee is jy nou besig? Ek is besig om te skryf, maar ek is so half onseker of ek moet aangaan met hierdie een of die ander ene moet doen. My dogter het 'n fantastiese idee en 'n vir 'n storie en ek nie is nie vir 'n tuisnywerheid nie, net 'n storie en ek is ek kan nie besluit watter een wil ek eers aanpak nie. So ek gaan nou 'n breekie vat en dan my kop reg kry vir een van die twee.